Goeiedag, baie welkom by Jesus Christus leef in jou. Wat 'n voorreg om hierdie waarheid met julle te kan deel en deel te wees van 'n televisiestasie Kruiskyk wat hierdie goeie nuus oralste verkondig. Ek is baie dankbaar vir die voorreg wat ek het om hierdie goeie nuus op hierdie stasie met julle te kan deel. Nou vandag wil ek met julle praat oor, ek noem my boodskap vandag die koninklike aankondiging van heelheid. As 'n mens kyk na, kom ons neem byvoorbeeld iets soos die wêreldbeker rugby. Dit is 'n sport wat klomp lande deur die hele wêreld aan deelneem en dan is daar so uitspeelwedstryde en dan word punte toegeken en dan is daar naderhand 'n halfeindstryd en 'n kwart eindstryd en dan kom daar 'n finaal en dan word in die finaal gespeel en dan die persoon wat wen of daai span wat wen. Dis gewoonlik 'n geweldige prestasie en dit word oor die hele wêreld uitgesaai, in koerante, in nuusberigte, oralste oor word dit uitgesaai, want almal weet, daar het iets gebeur. Nou ek wil vir julle sê, daar het 2000 jaar, seker 2025 jaar, as mens na die klok of na die kalender kyk, iets gebeur, waar Jesus vir die sonde van die wêreld gesterf het. En dit was 'n aanval van die duisternis teen hom. Dit beteken dat Jesus het in duisternis inbeweeg, in ander woorde in jou en my duisternis, en in elke mag en krag se heerskappy wat daar bestaan, en hy het dit tromp op aangevat. En wat het gebeur? Hy het oorwin. Ek hou van die skrif wat sê, Efesiërs 1 vers 13, in wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid gehoor het, die evangelie van julle saligheid, in wie julle ook, nadat julle geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Dit beteken dat toe Jesus die duiwel en sy magte oorwin het, is daar 'n belofte gemaak, dat elkeen wat in hom glo, nooit verlore sal gaan nie. En daai belofte het 'n seël opgekry, met ander woorde God se woord. En dit is vir my die goeie nuus van die evangelie van Jesus Christus. Nou, in die antieke tye, as hulle oorlog gehad het, dan as al die soldate het mos nou vooruit gegaan, hulle was saam met die koning, en die hele leer was daar gewees, en nou het die mense geveg en so aan. Nou, as hulle klaar geveg het, en dan was daar altyd mense, 'n boodskapper, wat gesien het wie wen, en as daai leer gewen het, dan het daai persoon teruggehardloop, en na die dorpe toe, en dan het hy uitgeskree, die oorlog is verby, ons het gewen, ons is vry. En dit is presies wat gebeur het 2000 jaar gelede. Jesus het die magte van duisternis totaal en al vernietig. Toe Jesus sê in Johannes 19 vers 30, dit is volbring. Hy het nie gesê, ek het nou my deel gedoen en nou moet julle deel doen nie. Dit werk nie so nie. Daai aanklag teen ons, daai prys wat ons moet betaal het, was die dood. Dit met ander woorde, dit was net met ons eie lewens. En net Jesus kom dit doen, omdat hy die paaslam was. Hy's die enigste een wat nie sonde gehad het nie. En wat vir my so wonderlik is van Jesus, dit is, ek noem dit my persoonlike openbaring, nie almal het dit dalk al beleef nie. Maar onthou julle, Jesus het vir ons geleer, dat jy moet niemand veroordeel nie. Hy het gesê jy moet vryspreek, want as jy oordeel, gaan jy geoordeel word. En as jy veroordeel, gaan jy veroordeel word. Dan sê hy, met dieselfde maat waarmee ons meet, gaan ons gemeet word.
En nou as jy na Jesus gaan kyk, hy het nie een persoon veroordeel nie. Waar hy gegaan het, in Handelinge 10:38 sê dit, hy het rondgegaan, goed gedoen, en almal genees, wat in die mag van die duiwel was. Daar staan nie, hy het rondgegaan, en almal veroordeel, wat onder die mag van die duiwel was. Hy het mos geweet, hy is die skepper van die mens, en hy weet, dat die aanklag teen ons, te groot was, die prys, om hierdie Christelike lewe te kan leef, om daai vermoë te hê. Jy kan dit nie uit jouself doen nie. Dit is wat Jesus kom doen het. Baie van ons dink, Jesus het aarde toe gekom, sodat ons gered kan word, en eendag hemel toe kan gaan. Dis basies waar, ek stem 100% daarmee saam. Maar dis nie die belangrikste nie. Die belangrikste is, dat Jesus aarde toe gekom het, en ons vrygemaak het, en die skuldbrief teen ons is mos nou weggeneem. So wat beteken dit vir jou en my? Dit beteken ons, ek en jy, kan nou in die allerheiligste plek inbeweeg. Ons het nie meer 'n priester nodig om vir ons bloed te vat en daai bloed te gaan offer, of vir God te sê, maar hier is die bloed vir Paul se sonde, of vir Piet se sonde nie. Jesus het met sy eie bloed ingegaan, en my en jou sonde, die prys ten volle betaal. Watter meer goeie nuus is daar as dit? Paulus praat van die evangelie van julle saligheid. Wanneer Jesus aan die kruis uitgeroep het, dit is volbring, het hy nie bedoel 'n bietjie nie, soos wat ek nou net gesê het, alles is voldoen. Eintlik wat hy vir ons kom sê het is, dat die oorlog teen sonde, die geveg, die gestry, daai moeilikheid, daai absolute gesukkel om vry te word, is weg. Hy het die prys vir dit betaal. Hoor wat sê Kolossense 2 vers 15. Hy het die owerhede en magte uitgeklee, en hulle in die openbaar tentoongestel, en daaroor, of daardeur, oor hulle getriomfeer. Dit is die koninklike aankondiging, die oorwinning is reeds behaal. En nou kry ons nog soveel van ons geliefde broers en susters, as ek aan my lewe voor ek hierdie waarheid ontdek het, dink, hoeveel keer probeer 'n mens nog self werk? Hoeveel van ons stry nog en dink maar, gaan ek hierdie probleem ooit oorwin? Gaan ek ooit hiervan vry raak? En ons fokus so op die probleem. Met ander woorde, ons fokus so op die oorlog. Ons maak onsself gereed vir die oorlog, in plek daarvan om te besef, maar die prys is klaar betaal. En hierdie koninklike uitroep, hierdie boodskap van die evangelie, om dit te vat en te glo, ek is vry, ek is heeltemal vry. In Efesiërs 1 vers 13 leer Paulus ons ook dat hierdie boodskap van redding is nie net vir die Jode nie, dit is vir die Jode, dit is vir die Grieke, dit is vir elke mens. Daar is geen uitsondering nie, daar is nie meer 'n uitverkore volk soos wat ons dink nie. Petrus sê vir ons wat voorheen nie die volk van God was nie, maar nou die volk van God is. God het nie meer 'n uitverkore volk nie, God het 'n seun, Jesus Christus, en ons wat in hom glo, dit is God se volk. Dit is wat hierdie evangelie vir my so wonderlik maak. Onthou, God hierdie verlossing sluit almal in, selfs daai persoon wat jy dink nie gered kan word nie. Daai persoon wat so ver weg is, daai persoon wat sy identiteit so verwronge is, dat hy nie eens weet of hy 'n man of 'n vrou is nie. En ons moet nie daai mense, maak nie saak hoe ver mense geval het nie. Die Bybel is baie duidelik, niks is vir God onmoontlik nie. Die evangelie is nie net vir die regsgesindes nie,
maar ook vir die gewondes, nie vir die sterkes nie, vir die gebrokenes, nie net vir die goeie mense nie, maar vir hulle wat verval is. En dis hoekom dit so belangrik is vir jou en my, om hierdie evangelie ten volle te kan verstaan, sodat ons dit met die wêreld kan deel. Paulus noem dit die woord van die waarheid. Johannes 8:32, julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. Die waarheid is nie jou goeie werke nie. Die waarheid is die volle prys wat Jesus betaal het. In Efesiërs 2 is een van die skrifte wat my lewe verander het. Dit sê, uit genade is julle gered. Deur die geloof, nie uit julle self nie, dis 'n gawe van God, nie uit werke nie, sodat niemand kan roem nie. Daar staan nie, uit genade gaan julle eendag gered word, as julle goed is en niks meer verkeerd doen nie. Sien, wat gebeur het in die, mens kan dit seker nie die oudtyd doen nie, maar ek noem dit in die vorige bedeling, vir my voor hierdie bedeling waarin ons nou is, in die openbaring van Jesus Christus. Wat mense probeer doen het is, hulle wou die wet gebruik het, om jou te red. In ander woorde, mense sal vir jou gesê het, die wet is geskryf, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie ek breek nie, jy mag nie dit doen nie. Nou fokus hulle daarop vir mense wie se lewe nou uit mekaar uitval en mense wat nie in die regte verhouding met God is nie. Om nou vir daai persoon te sê, jy moet nou eers hierdie buiteegtelike verhouding los, voor God jou gaan red. Jy moet nou eers bekeer en hierdie ander manier van dink, of hierdie identiteit wat jy nou wil aanneem, jy moet dit eers verander, voor God jou gaan aanneem. Dis nie die evangelie nie. Die evangelie is, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Jy sien, jy moet nie goed wees, om by God uit te kom, sodat hy jou kan red nie. Dis presies die teenoorgestelde. Jy kom soos jy is, en nou red hy jou, en as hy jou red, nou vul hy jou met sy Heilige Gees, nou word Christus in jou 'n realiteit, en nou raak dit moontlik, om nie die wet te kan onderhou nie, maar om dit te kan verbeter. Jesus sê, as julle geregtigheid nie oorvloediger is, as die Fariseërs en skrifgeleerdes nie, sal julle nooit die koninkryk van God ingaan nie. Kan jy sien hoe belangrik dit is? Dit gaan nie oor wat ek en jy doen nie, of wat ons moet doen nie. Alles gaan oor wat Jesus gedoen het. En dit is wat ons vrymaak. Ons word deur geloof gered, en nie deur werke nie. Daar's 'n verklaring van werklikheid. God het jou lief, punt nommer 1. Die prys vir jou sondes is betaal, punt nommer 2. Die Heilige Gees woon nou in jou, want God het jou nou sy woning gemaak. En wanneer hy jou sy woning gemaak het, en hy in jou leef, dis wanneer hierdie transformasie in jou lewe 'n realiteit begin word. Romeine 10 vers 17 sê, geloof is uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Daarom sê Paulus, nadat julle gehoor het en geglo het, nou word julle verseël. En daai woord saligheid, in die Grieks is dit soteria. Dit beteken nie net verlossing van sondes nie, maar dit is totale verlossing, genesing, beskerming en herstel. Onthou die Bybel sê, daar in Petrus, dat ons deur sy wonde genees is. Die prys van sonde, die prys van die bloed van Jesus, is vir volkome herstel. Hoor byvoorbeeld selfs in die Ou Testament, voordat Jesus nog gesterf het, kom ek lees vir Psalm 103, daarvan vers 2 af. Loof die Here o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie. Wat, luister nou mooi,
al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierendheid en barmhartigheid. Kan jy sien, weer eens, wat al jou ongeregtigheid vergewe. Nie net sommige nie net wat jy gister gedoen het nie, maar al jou ongeregtigheid. So God se plan was nog altyd, dat ons gees, siel en liggaam heilig en onberispelik voor hom moet wees. Wat vir my so wonderlik is van hierdie evangelie is ook in Efesiërs waar hy sê dat God het ons in hom uitverkies. Luister mooi, in hom voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Kan jy sien dat jy nie net per toeval hier op aarde is nie? God het besluit om jou te maak na sy beeld, sy gelykenis, sodat hy 'n verhouding met jou kan hê, 'n persoonlike verhouding, 'n pa en seun verhouding. Luister na Galasiërs 2 vers 20. En dan moet jy dit in die konteks sien van Jesus Christus. Paulus het op die punt gekom waar hy sê, ek is met Christus gekruisig. Dis nou nie meer ek wat leef nie, maar Christus wat in my leef. En wat ek nou in die vlees leef, leef ek deur die geloof in die Seun van God. Party vertaling sê, van die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Dit beteken, ek probeer nie om myself te red nie. Ek probeer nie om myself te verander nie. En ek praat nou van jou ook. Hoe meer jy probeer om jouself te verander, hoe moeiliker word dit. En daarom, toe God sy werk voltooi het, op die 7de dag het hy gesê, hy het gerus. En ek en jy word genooi om in daai rus van Jesus in te beweeg. Met ander woorde, jy rus nie omdat jy hard gewerk het om gered te word nie. Jy rus in die wete dat Jesus die prys vir jou betaal het. En jy kan nou in God se rus in beweeg. Met ander woorde, ek en jy hoef nou nie meer te veg om te stry, soos in die Ou Testament, waar jy in die voorportaal, dan in die heilige plek en in die allerheiligste plek, moet jy jouself eers reinig en seker maak, jy is heilig om by God uit te kom. Dis nou heeltemal 180 grade omgedraai. God het besluit deur sy genade, hy maak jou en my heilig, deur wat Jesus gedoen het. Hy maak my en jou nou sy woonplek, so nou hoef ek hom nie meer te gaan soek nie. Ek hoef nie meer na 'n kerk toe te gaan nie. Ek hoef nie meer na 'n selgroep toe te gaan nie. Ek hoef nie meer na Israel toe te gaan, of 'n beloofde land, of 'n spesifieke plek, of agter 'n prediker, of enigiemand aan te loop nie. Hoekom? Want my redding is in my. My redder is in my. Hy het my sy woonplek gemaak. En ek en jy kan nou daai persoonlike verhouding met God hê. Ek het nou nog gesê, Jesus het nie gekom net om ons te red nie. Wat het hy kom doen? Hy daai beeld wat ons gehad het, wat verlore was, wat verwronge was, het hy kom herstel. Dit is nou moontlik om te kan besef, maar die Vader bly in my. Hoor wat skryf Johannes in 1 Johannes 4 vers 15. Elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. Kan jy sien die eenheid? As God in jou bly en jy in hom, dan word julle een. En onthou, ons het nou in Romeine 3 gesê, van almal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Luister dat toe Jesus nou in sy gebed vir ons en vir die kerk in Johannes 17 bid, toe bid hy en sê, Vader, die heerlikheid wat U vir my gegee het, het ek vir hulle gegee. Dan sê dit hoekom? Sodat hulle een kan wees, soos ons
een is. Ek en jy het nou weer die vermoë om saam met die Vader te stap. In die antieke wêreld was daar 'n seël. As daai koning of heerser 'n seël op iets gesit het, dan het dit eienaarskap, sekuriteit en egtheid gewys. Met ander woorde, dit het gesê, hierdie wat verseël is behoort aan my, ek gee daai beskerming en dit is 'n bewys van oorspronklikheid. Jy behoort aan my, jy's veilig, jy's eg. Nou sê Romeine 8 vers 16, die Gees self getuig, saam met ons gees, dat ons kinders van God is. So, as jy nie goed genoeg voel nie, verwys na die seël, jy is verseël. As jy dink God het jou vergeet, onthou die seël, hy sal jou nooit vergewe en jou nooit verlaat nie. Ek sluit af met Johannes 10:28. Ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan in ewigheid nie en niemand sal hulle uit my hande uitruk nie. Dit is genoeg om enige persoon deur die dak te laat spring. Ek en jy is veilig in Christus. Vader, dankie dat geen dood, lewe, engele, kragte, magte of heerskapye ons uit u hand kan ruk nie. Dankie dat die prys ten volle betaal is. Openbaar hierdie redding, hierdie evangelie van Christus aan elke persoon, sodat ons waarlik vry en gelukkig sal wees. In Jesus se naam. Amen.